Goeie namiddag of goeie naand. Ek wil net gou ietsie afkondig sommer dit gemakliker wees om daaroor te praat. En iets is hier by Sannieshof in die omgewing en watter dorpe is almal daar rondom. En dan die ander een is by Malmesbury en ek wil graag mense nooi. Ons kry so baie inbelle. As ek nou kan vir julle sê, plus minus net WhatsApps oor die 3000 'n dag. Ons kan nie alles hanteer nie en die inbelle en die gebedslyn en ons lyne en ons het 30 sendelinge hierso. En party reik uit en alles. En almal word gebel en bid vir mense. En daar's soveel mense wat bel en sê my beenpyn al vir 20 jaar. Die ander sê ek en my man is nie lekker met mekaar nie. Ons kry daagliks hierdie hartseer goed. En ja, ons bid oor die telefoon, maar ons kan meer doen. Nou, wanneer ons optree op plekke, ons tree dan op en na die tyd, nie voor die tyd nie, na die tyd, na die diens geluister is, doen ons beradings en ons maak moeite daarmee om beradings te doen. So daarom kondig ek nou hierdie af. As jy in die omgewing is om soontoe te ry en al wat jy doen nadat ons 'n diens gehad het, dan kom jy na die diens vorentoe. Nou ongelukkig of gelukkig, hoe sê mens nou, is daar dan nou maar 40, 50 mense wat om 'n mens staan na 'n diens en elkeen wil 'n stukkie pizza hê, elkeen wil gesels en ek is nogal 'n mens wat hou van mense gesels. Nou ja, dit is baie keer moeilik. Jy kan nie met almal gesels nie of jy moet net sê, "Hoe gaan dit met jou?" en totsiens, en ek hou nie daarvan nie. Dis of ou afmors, maar wat maak jy nou? So hoor gou, jy kom na die tyd en dan sal ek vra wie is hier vir beradings en dan sal julle gou daar sit en 'n bietjie wag. Ons groet die ander mense. Ek kom by die een plek met spanne, die ander plek is dit. Julle sal nou hoor wie's almal saam. En dan help ons julle en ons bid ook met jou saam. So ek wil jou kom dien. Daarom wil ek gou die volgende afkondig en met julle daaroor praat en julle is so welkom. Nou volgende Woensdag. Ek dink dit is die 29ste. Is Dion Allers, hy pastoor, jammer nou, daar is 'n ander pastoor wat se naam ek nou net vergeet het, maar môre plaas ek weer al daardie name. Hulle is volgende Woensdagoggend 9:00 hier by ons tot 12:00. Hulle gaan oor evangelisasie praat 9 tot, dis soos 'n seminar, dit is 'n break in die middel. Dan die laaste uur oor vrymaking. Nou vrymaking gaan gewoonlik, jy sukkel jare om van 'n sigaret ontslae te raak of jy kry nie oorwinning oor jou finansies nie. Daar's iets in jou gesin, 'n kroniese siekte, vrymaking. En net miskien met hierdie Jesus kom jy vry. Net miskien is dit jou beurt, soos die man by die bad van Bethesda. So, volgende Woensdag, oggend 9:00, ons is 90 km van Upington af, The Miracle Place op die gronde van School of Fire. Jy kan ook intik Tzaneen Krokodilplaas. Jy kom met gemaklike klere, is warm hier. So ons bedien in kortbroeke en T-shirts. So 9:00 die oggend is jy hier en tot 12:00. 12:00 sal ons by ons noem dit die Croc Shop stoep. Is ons winkeltjie en ons stoep, dan sal ons daar sit en ons drink 'n koeldrank saam en 'n koffietjie saam. As jy wil 'n pie koop, koop jy vir jou pie en die eet ons gou saam. Drink ons ietsie saam. Dan vertrek ek en 'n span. So ons gaan 1 uur vertrek. So ons gaan net 'n bietjie gesels, maar hier sal beradingsspanne agterbly en hier sal mense in die diens vir julle bid. En Dion Allers ken julle, ek dink regtig hulle is op so 'n trip, so 'n evangelisasietrip. Julle moet dit nie mis nie. Ek dink ek en hy gaan môre of so ook 'n live gesels hê. So kom asseblief. Volgende Woensdag 9 tot 12. Saai in jou lewe in. Weet julle mense, ek het ook begin het by die Here, het ek 1000 km nou gery om na iemand te gaan luister. Nie omdat hy 'n god is of ietsie. Maar dit maak iets. Jesus sê self in die Bybel, 'n ou wat ver gekom het, toe sê so geloof het ek nog geen Israel gesien nie. Maak moeite met God en hy sal moeite maak met jou. Dis nou volgende Woensdag. Dit is ook op die post, so kyk daar en 'n nommer om te skakel as jy kom of wil kom. Daar's geen geld aan verbonde nie. OK, dit is nou volgende ek sien nou hier Dion Allers en Rian Libbe, dankie. Tommy, is dit Rian Libbe? Baie baie dankie dat jy my help. Ek dink hy's 'n pastoor van AGS, ek weet nie waar nie, maar fenomenaal en gesalf. Vir my gaan dit oor mense moet gesalf wees. Gaan nie vir my hierdie motiverende spreker nie. Nee, 'n Jesus spreker. Ek hou daarvan. Niks fout hè. Dis net verskillende benaminge. Maar tog kan party anderster wees. OK. Dan vertrek ek, ons is 'n span van 12 met ons trailer, take over trailer en groot Jesus op. As 'n paar mense wat nog so blaf omdat daar Jesus op staan. Hulle sê ons aanbid 'n Griekse god en ek weet nie met wat is ek nog doenig nie. Ek wil vir jou uitnooi wat so sê. Ek hou ook van Jesus se naam in Hebreëus, Yeshua. Ek hou van sy naam Isa in Egipte en so het hy verskillende name in elke plek. Soos Petrus is Pieter. Jakobus is James. Ja, ek dink net ons identifiseer hom die seun van God. Dan weet ons van wie ons praat. So moenie bemoeisig wees en godsdienstig nie. Nou net val jy van die wa af. OK. En as jy so godsdienstig is, jy moet 'n bietjie meer maniere hê. Julle wat so op die name te kere gaan. Bietjie meer maniere het. Julle is regtig ongeskik. Maar OK. Ek sê dit vir julle reguit. Julle is ongeskik. Die laaste week het ek weer gesien oor vark. Jy kan mooi sê, ek wil nie graag hê jy moet vark eet nie en ek sal dit waardeer en ek sal vir jou sê hoekom wil ek graag vark eet en ek gaan jou nie aanmoedig om vark te eet nie, want dan net is daar te min vark vir ons almal. Maar ek gaan niemand sê hulle moet vark eet nie. Maar die mense is geweldig ongeskik wat op Facebook vir my sê hulle beledig tot die dier. En daardie dier het God gemaak. Ek het tot 'n baie lelike ding die week opgetel. 'n Groep wat ook hom Jahwe noem en sê ons mag nie nou meer nagmaal gebruik nie, want dis nou kannibalisme. Mense, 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 moenie te slim raak vir julleself nie. Dis godsdienstigheid daai en dit gaan vir jou seermaak. Amsterdam, baie welkom. Nou, kom ons gaan 'n bietjie verder. So Woensdag is alles hier en Rian, daar het Tommy nou vir ons gesê. Dankie, Tommy. Rian is hierso. Rian Libbe. Dan vertrek ons alle Sannieshof toe. Ons slaap die aand in Vryburg, seker die aand 9uur, 10uur in Vryburg kom. Dis die 29ste Oktober. Dan slaap ons daar op 'n plot buite Vryburg. Dankie vir Cliffie Hobbs wat gesê het hy sal vir elkeen 'n worsbroodjie en 'n gee. Mense, weet julle, as jy so met 'n span ry, dit kos geweldig. Dankie vir elkeen wat sê, maar ek sal vir jou koeldrink koop. Ons gaan Vryburg deur en Delareyville deur. Moenie vir my 'n WhatsApp stuur. Jy gaan dit en dit doen as ek agter die stuur is nie. Ek kom altyd terug, dan sien ek hierdie een wil gehad het ons moet stop en bid. Daai een wil vir ons koeldrink gekoop het, daai een wil vir ons broodjies gegee het. Maar het gou WhatsApp. Jy weet seker as ek bestuur, kan ek jou WhatsApp lees nie. En jy weet seker al bestuur ek nie om 3000 WhatsApps deur te so gee 'n lykie asseblief. Baie dankie dat ek net vir julle kan sê, net 'n praktiese reëling. En as jy nie airtime het nie, gee 'n misscall, dan bel ons jou terug. Of op my post is my assistent. Dan bel jy haar en sê, luister hier, die klomp is op pad, ek wil graag vir hulle sop kook. Moet net nie voor die tyd kos maak nie. Mense het al voor die tyd kos gemaak. As dit 'n 300 km draai vir ons. En dan kan ons nie daar eet nie. Maar Tommy, as jy my nooi na daai plek toe, eat so much as you can. Dink is daar by Boksburg waar rond. Dis nie ver van Sannieshof af nie. Dan ry ek daai draai. Net 'n grappie. OK. Nou. Vrydag, Donderdag aand, die 30ste, slaap ons in Vryburg. 31ste die oggend loop ons in Vryburg se hoofstraat en deel traktaatjies uit. So as jy die 31ste Oktober op 'n plek is, jy kan kom kyk vir ons in die hoofstraat. Ons wen siele. Daarna ry ons tot Delareyville. Op die 31ste Oktober en ons deel in die Hoofstraat traktaatjies uit. As jy wil deel wees, ek post hier by die comments, gaan ek ons bankbesonderhede post as jy wil 'n koeldrank bydra, die traktaatjies wil cover of die diesel wil cover. En so is jy deel van hierdie uitreiking. Ek gee vir jou die geleentheid. OK, daar's party wat sê ons bedel. As jy dit as bedel sien, as ek diesel ingooi, ek kan dit nie drink, die diesel nie. Dit wat jy inbetaal, ek kan nie sien hoe dit bedel as ek vir 12 mense wat die evangelie verkondig saam met my ry nie. So hoor gou mooi, ek het gister agtergekom, dit is mense wat se doek nat was kleintyd. Hulle ly nog aan daai verwerping. Jy moet bykom. OK, nou, kom ons gaan gou aan. Dan gaan ons Delareyville Sannieshof toe ry. Donderdag aand is ons in Sannieshof. Die nommer is op my post. Bel soontoe as jy enigiets wil weet van Sannieshof. Vrydagoggend hardloop ons deur Sannieshof en Wensiele. Vrydag aand, ek en my span wat saam is tree op. Jy gaan dit love. Jy gaan dit like. Nou ons het nie dasse nie en ons het nie te veel lang broeke nie. As dit warm is, het ons kort broeke. Kom net soos jy is. Kom met jou tattoos, kom as jy gesuip is, kom as jy nugter is, kom as jy 'n prostituut is. Kom net soos jy is. En as jy 'n ryk man is met jou grand limousine, kom net soos jy is. Jy's so welkom. Jy gaan Vrydag aand lag en miskien huil, jy gaan dit lekker geniet. Dis die 31ste Oktober. Dan die 1 November is ons nog op Sannieshof. Die oggend hardloop is deur die straat. As jy wil 'n bietjie straatwerk saam met ons kom doen, kontak ons. Nie 'n WhatsApp nie, kontak ons. As ons nou op die pad is, dan bel jy ons. Nie vanaand nie, op die pad is. Dan Saterdag aand. Ons bedien nie mense 3 ure voor ons optrede nie, want ons soek God se aangesig, ons bid. OK. Dan tree ek weer op en by daardie geleentheid glo ons gaan vir siekes bid die Saterdag aand. Sondagoggend is dit trek ons oop. Nou Sondag aand het ons nie 'n diens gehad in Sannieshof nie, maar dit klink my dit gaan al klaar in 'n diens ontaard. Nou, dis Sannieshof, dan volgende naweek en Maandag kom hy terug. Nou gaan ek jou die ander een afkondig, maar net gou iets vure weer doodslaan. Ek het advertensie opgesit, Sannieshof en Malmesbury. En Malmesbury, niks fout wat hulle gedoen het nie. Hulle verkoop roosterkoekie Vrydag aand. Dis nou weer 'n ander aand. Ek gaan nou met julle praat en pap en wors en daarvoor moet jy mos nou ietsie betaal. So jy betaal nie vir Rooi se optrede nie, betaal vir jou roosterkoek. Nou het hulle mense in Sannieshof al gebel en oral en daar's nou mense in die strate wat kaartjies verkoop vir roosterkoek. Moenie by mense op straat koop roosterkoek kaartjies nie. Jy gooi jou geld in die water. Dis nie Rooies wat verkoop nie. As mense wat sê Rooies, dis Rooies se geld, die roosterkoek en goed, dit is nie waar nie. Ek vra nie geld nie. Ek vra die mense slaapplek en as hulle wil by die offer gee vir diesel bydra, dis wat ek vra. Ek vra nie geld waar ek optree nie, want hier's genoeg mense soos julle wat nou kyk, wat nou net die bankbesonderhede, R100 inbetaal, R50 en R200. Julle sponsor vir my die goed. Daarom hoef ek nie te vra nie. Prys sy naam. Prys sy naam af. OK, hy sê beveel die rykes om te gee. Hy sê beveel. As jy nog nie rykie, sê hy vir my. So, maar weet jy wat? Nou in die geloof beveel ek jou om te gee, nou raak jy sommer. Né? Nee? Hou jy van daai een? OK, as jy dit nie verstaan nie, coach 'n bietjie aan. Nou, die volgende een. Ek kom stop hierso by my huis. Eers die 3de November die aand en die 4de, 5de ry ons Malmesbury toe. Ek het dit verkeerd heeltyd gespel en mense het my reg gehelp. Nou hoor ek is MAL, Malmesbury. Ek en die yskasmagnete. Wie is die yskasmagnete? Hulle sê hulle hou nie van daai naam nie. Dis Andre Strauss en François Badenhorst, my twee wonderlike seuns. Gesalf in die Here. Andres is nou vanaand nog in Tel Aviv, so hy kan vir julle lekker stories om Malmesbury kan vertel. François is in Upington besig en ons kom saam en ons ry hier af. En dan die Vrydag aan die 7de. Ek gaan môre plaas 'n link vir Malmesbury. Jy gaan daarin en dan vir die Vrydag aan boek jy jou seat omdat hulle beperkte plek het en hulle maak roosterkoek. Julle sal mos nou verstaan. Mense weet nie hoeveel mense kom vir roosterkoekie. So hulle wil graag die getalle hê. So jy boek jou seat vir R30 vir die Vrydag aand. Jy betaal nie om na die evangelie te kom luister nie. Kom ons kom nou oor dit. Ons betaal om 'n roosterkoek te eet en dis nogal bottomless. Kom ons kyk 'n bietjie of jy hulle kan eet verby die merk. Ek weet nie wat is die vulling nie, maar ek gaan laat loop ook met die roosterkoek. So dis die 7de November in Malmesbury, maar daai aand gaan ons stories vertel, Andres gaan sing en François gaan sing. Julle gaan dit love. Julle gaan dit geniet. Saterdag namiddag 5uur weer. Hierdie keer is dit wors en pap. Jy kan op daai selfde link wat ek môre gaan plaas, kan jy bespreek. Pap en wors en dis R70. Mense, is goedkoop hoor vir pap en wors. En dit is ook bottomless. Jo. Ek dink hulle maak hulle blaaie oop om so goedkoop te wees. So jy betaal nie om na my te luister nie. Jy betaal vir die pap en wors. En dan dit is nou die 8ste, dan die 9de, die oggend en die aand is niks etes nie, niks bookings nie. Jy kom net. Sondagoggend 10uur, hulle nommers is op die post. Moenie vir my vra waar, hoe en watter straat nie. Bel die mense op die post, op WhatsApp hulle vanaand. Waar's dit? Omgewing van Malmesbury, Sondagoggend die 9de en die aand. Kom asseblief. En mense, julle wat wil gedoop word. Op Sannieshof gaan ons doop en daar gaan ons doop. Hoe? Nee, nie so nie. Julle is nie was goed nie. Gaan nie klomp druppeltjies op julle kop gooi nie. Wys vir my in die Bybel waar staan dit. En dan wil ek vra, hoe kan 'n groot organisasie in 'n kerk vir mense leer gooi druppeltjies op die baba se kop? Waar staan dit? Jy kan maar kwaad raak. Jy kan maar kwaad raak. Dis 'n mensgemaakte ding. Luister ons vir God of luister ons vir die mens? Kom nou. Jy weet nou jy sit 'n wip daar. Luister ons vir God of luister ons vir die mens? Nou wat sê God? Bekeer jou en laat jou doop. Luister, hoekom wil jy moedswillig wees? Hoekom wil jy hardkoppig wees? Okay. So bekeer jou en laat jou doop. Okay. Jy wat so hardkoppig is, ek hou jou langer onder. Die Here gaan my wys wie jy. Ek gaan jou versuip. Net 'n grappie. Okay, bekeer jou en laat jou doop. So, dis wat voorlê. Het julle hom? Volgende Woensdag Dion Allersleer, daarna vertrek ons Sannieshof en daarna gaan ons Malmesbury, ek en Andres en François, en hulle gaan optree en sing by elke geleentheid. Jy gaan daarvan hou. Hulle het hulle unieke style van sing, maar hulle is gesalf. Alles gaan oor Jesus. Bring siekes, bring mense, daai ou wat so lank alkoholist is, wat aan mekaar drink, wat nooit kerk toe gaan nie, hy skaam. Bring hom, ons is lief vir hom. Bring hom. Dis hulle as hulle draai, keer hulle die dorp om vir Jesus. Hulle keer die dorp om vir Jesus. Kom asseblief. So ek wil julle almal nooi. Dan, my nommer is op die skerm. Ek was taamlik volgeboek. Ek kom nou uit 'n meeting uit. Ek het so bietjie oopgemaak vir volgende jaar. Ek kan nou. Ek het nou spasie as julle my wil nooi. Maar hoor gou mooi as jy my nooi. Ek praat graag, waarsku graag en ek is vol liefde en ek spreek sonde aan. Want die sukses wat ek in 33 jaar gesien het, as ek oor rook en drank en hoerery en pond preek, hoe mense vrykom, is wonderlik. Daar's mense wat sê hulle weet hulle doen sonde. Luister my vriend, gaan saam met my. Gaan saam met my. Nou weer met 'n ou gepraat en as jy luister, niks teen jou, wat 3 jaar geswat het wat nie weet van hoe werk duiweluitdrywing nie. En hy kom nou na ons toe om dit verder te leer. Mense, hoor gou, ons ken ek hou van die krag van God.